Myne, myne, myne. Uit die Kleuterkerk Doenboeke reeks. Hallo maats, dankie dat jy by ons kom kuier. Het jy al gesukkel om iets wat jy het met 'n maatjie te deel? Dis nie altyd maklik nie, nê? Nee. Jesus leer vir ons iets wat baie belangrik is om te onthou. Wanneer ons net vir onsself goed bymekaar wil maak en nie met ander mense wil deel wat ons het nie, verloor ons maklik alles wat ons het. Daar was 'n ryk man in die Bybel wat baie opgewonde was oor alles wat hy bymekaar gemaak het. Maar Jesus het vir hom gesê, die Here kyk nie wat ons alles bymekaar gemaak het of hoe ryk ons is nie. Die Here kyk na ons harte. Hy vra of ons vir hom en ander mense lief is, want dit is vir hom baie belangrik. As ons nie die Here en ander mense liefhet nie, is ons baie arm. Onthou altyd, die heel grootste skat in hierdie wêreld is om vir Jesus te leer ken en te weet hy is lief vir ons. Wat sê die Bybel? In Lukas 12 vers 20 en 21 staan daar: Toe het God vir die man gesê, jy is 'n dwaas, jy sal vannag sterf. En al daardie goed van jou wat jy so veilig weggebêre het, wat sal nou daarvan word? So gaan dit met 'n mens wat vir homself geld en mooi goed bymekaar maak op die aarde, maar nie ryk is by God nie. Kyk na hierdie lekkers wat Adrian so mooi versier. Dit herinner jou dat Jesus gesê het, hy kyk nie na alles wat ons bymekaar maak nie. Hy wil sien dat ons dit wat ons het met ander mense deel en so vir hulle wys, ons is lief vir hulle. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U vir my lief is. U is die heel grootste en beste skat. Ek bid dat al die mense U heilige naam sal eer omdat U God is. Help my om 'n ligdraer te wees en vir ander mense te wys ek is lief vir U en vir hulle. Dit is nie altyd maklik om te deel nie, maar ek weet U sal my help. Amen. Dankie dat jy in Ligland kom kuier het en saam met ons ligdraers vir Jesus is.